'N Fantastiese beginsel wat ons kan inoefen, is om regtig in joy te kan stap. Nou onthou, vrede, vreugde is 'n keuse, net soos vrees ook 'n keuse is. Ja, daar's omstandighede as 'n leeu skielik om die draai kom, dan gaan ek nie sê ek gaan nie vrees hê nie. Daar's sekere omstandighede waar dit geldig is, maar oor die algemeen, ek en jy kan kies om in joy te stap. Dit hang net af waarop jy fokus. Daar is soveel negativiteit waarop ons kan fokus, maar aan die ander kant is daar soveel vreugde in ons lewens, goed wat vir ons regtig lekker is waarop ons kan fokus. En ek wil vir jou vandag sê, as jy die ultimate van joy wil ervaar, moet jy begin waarde na buite toevoeg. Begin ander mense erkenning te gee, waardering te gee. Ek sê nie jy moet altyd iets fisies gee nie, maar begin daai gesindheid in jou in te bou om ander mense op te bou. Ek beloof vir jou, as jy dit gaan probeer, inteendeel van afbreek en skinder en dit, probeer ander mense opbou en laat hulle goed voel en jy gaan sien wat se joy in jou.